Watter een van die volgende verteenwoordig 'n reguit ketting versadigde koolwaterstof? Die korrekte antwoord is D, heksaan. Die eerste opsie is C5H8. 5 maal 2 is 10 minus 2 is 8. So dit is 'n alkyn. En hier het ons een voorbeeld daarvan, pent 1-yn, want is 1, 2, 3, 4, 5. Alternatiewelik kan die trippelbinding ook daar gewees het, dan is dit pent 2-yn. Ons gaan nie pent 3-yn kry nie, want dan is ons weer terug by pent 2-yn en pent 4-yn is weer terug by pent 1-yn. C5H10 en C6H12 is beide alkene. 5 maal 2 is 10, 6 maal 2 is 12. So hier het ek net een voorbeeld geteken, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hierdie is heks 3-1. Ons sou ook heks 2-1 kon gedoen het, of heks 1-1. Daar is nie 'n heks 4 of 'n heks 5-1 nie. C6H14, 6 maal 2 is 12 plus 2 is 14. Heksaan is die enigste versadigde koolwaterstof in hierdie vraag. En onthou net, as jy wil bepaal of 'n verbinding versadig is of nie, al waarna jy kyk is na die bindings tussen koolstowwe. En in hierdie geval is al 5 daardie bindings enkelbindings en dit beteken hierdie koolwaterstof is versadig.